Wonderlike oomblikke. Vanmôre groet ek u wat ingeskakel is en elke gemeentelid vanmôre. Groet ek u vanmôre in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Jy weet, terwyl ons so sing en ons is so in die Gees en ek sit daar so en ek kom soos 'n glimpse kom by op. Die oomblik van tyd, 'n oomblik in ons lewe, broer en suster, terwyl ons so sing en die krag van die Here lê hier voor en lê op elkeen van u vanmôre. Hoor wat ek vir u wil sê vanmôre, is almal van ons nie hier nie. Ons is daarbo. Ons sal so sing as ons ons oë oopmaak. Dan sien ons ons is in hierdie pragtige stad, strate van goud. Vanmôre, ek wil vir julle sê vanmôre wil ek vir julle bemoediging gee. En baie keer in mense se lewe, in my eie lewe, as julle gaan lees in Johannes 21 van vers 6 tot 14. Vanmôre terwyl ek opstaan en ek loop so uit en ek's daar in die tuin en die Here, ek praat nie, die Here praat eers toe met my. En toe sê ek, "Hello, Dad," sê ek, "Hallo, Abba Vader." En hy sê vir my dat die woorde wat vir my by my kom, gaan ek nou met julle net vinnig kortliks net opgewonde deel. Jy weet, Johannes 21 vers 6 sê daarso waar Jesus op die wal was en die disippels was besig om hulle nette in te gooi. En ek voel vanmôre ons moet 'n manifestasie maak. Jy weet, baie maal in ons lewe is al baie mense is al jare en jare in die kerk, maar hulle weet nie hoekom en waarom sit hulle nog, hulle is in die kerk. Hulle is om die Here te dien, maar hulle sit nog steeds in situasies van finansiële drukking. Maar Here, ons bid en ons vra, maar hoekom? Ek wil vir julle vanmôre bemoedig wat ingeskakel is. Dis tyd dat die kerk opstaan en aan die regterkant die nette moet gooi. Jesus het vir sy disippels gesê, die woord van die Here sê daar, hy sê vir die man wat hy so lief was, Simon Petrus, hy sê vir hom van die wal af. Hulle moan, hulle redeneer, hulle kla, ons kla baie. En ons redeneer en vra, maar Here, ek wil dit graag nou hê. Hoekom? Hoekom moet ek so sukkel? Waarom? En die Here sê vir hulle, vat julle nette. En vanmôre waar ons kan opstaan, net een oomblik, broer en suster, staan net vinnig op. Media wat ingeskakel het, doen dit vanmôre. En al die jare gooi ons dalk moontlik dit aan die verkeerde kant. Hoor wat ek sê vanmôre is, vat jou nette. Nie omstandighede nie, vat soos die woord in Galasiërs sê, hy vat die geloof. Want geloof wankel nie, vertrou die Here en hy vat dit in die linkerkant. Vat dit in die linkerkant, broer Jaco, broer Osie, vir daai driving school. Vat dit vanmôre en gooi dit aan die regterkant en die Here seën en julle sal getuienisse hier daar deurkom. Prys die naam van die Here.